Jason. Ontmoet vir Jason. Jason is in graad 8 en word oor 'n week 14. Jason is nie jou normale graad 8 nie. Hy speel nie graag rugby of cricket nie. En sing ook nie in die koor nie. Hy stel meer belang in tegnologie en hou daarvan om na skool aan nuwe idees te dink om sy skoolwerk te organiseer, sy take te beplan en nuwe nutsprogramme of toeps te ontdek, wat hom kan help om sy klasluister te rangskik. Vandag is Woensdag, die 15de Januarie, en hoërskool het sopas begin. Soos die ander graad 8, was Jason so 'n bietjie skrikkerig vir sy eerste dag op hoërskool, maar hy het besluit hy gaan kies om hierdie jaar sy beste jaar ooit te maak. Gelukkig is sy beste pel Jenny saam met hom in sy nuwe klas. Jenny en Jason is altyd daar vir mekaar en ondersteun mekaar graag. Hulle albei wil eendag hulle eie besighede op die internet oopmaak. Jason weet hy is uniek en streef daarna om ten alle tye homself te wees. Hy en Jenny se lesse is, wees eerste lief vir jouself, die res sal vanself gebeur. Jason voel opgewonde vir sy graad 8 jaar wat voorlê en sien uit na al die nuwe uitdagings wat hy met 'n glimlag gaan aanpak.